Good morning, welkom by Donderdag. Staan op, sit die ketel aan, want die mense is hier. Ons is allemaal hier, moenie wonder nie, en sit jy so lank die ketel aan, want soos Raus mos sê, sit aan die ketel, papa, ons het beskuit nodig, maar ek het nie, ek het dit gesoek, Thys het seker weer alles opgeëen. Boys, jy lyk nie so net van reiskoekies. Sorry vir julle. Thys, ons is jammer om dit te hoor of nie, maar ten minste het ons 'n lekker program vir julle almal beplan. Ons gaan kyk hoe gespesialiseerde honde opgelei word. Ons leer meer oor die werk wat die Linda James Foundation verrig en Janie Bey kom kuier in die ateljee. Maar eers is dit tyd vir ons oggendpraatjies. Ja, ek gaan sommer daarmee afskop. Het enige van julle al julle eie kos ingepak vir 'n vlug? 'n Snack, maar nie 'n kos nie. Soos like a long haul flight, have you ever packed your own food? So, wat some Streetwise 2. Kosblikkie. Some type of thing like that. I know some people, as mense nou prep vir 'n kompetisie of 'n bodybuilding ding, dan weet ek, hulle sal hulle eie kos inpak. But there's been a story that has taken place overseas. A woman's choice to skip airplane food and make her own salad during a 10-hour flight has divided the internet. Jess Murrah, she's 33, she posted a now viral Instagram showing herself making a salad, complete with a hard-boiled egg, on a flight from LA to Paris. Take a look at this. Wow. Daar's die avo, daar's die alles. I'm just laughing at one of the comments that said, "New fear unlocked, someone making an egg salad on a long haul flight that I'm on." But Daai reekie. yeah, I think it was her choice of ingredients, especially the egg, that ignited such a strong reaction online. Eating eggs on a plane should be a crime, one person wrote. Another said, no one on the flight could possibly have appreciated the smell. And then still some defended her, saying that most airlines serve eggs anyway, so why is this such a big deal? Why is hers the problem? So she was on this flight with her husband, and she says that no one complained. Maar natuurlijk, die keyboard warriors gaan altyd vir jou kom, regardless of what you do. Maar ek weet nie of ek dit sou doen nie. I don't think that I would do it. But because it was an international flight, obviously from Los Angeles to Paris, like they measure all the liquids. Daar het sy 'n salad dressing, sy het 'n avo, sy het 'n eier en haar slaai. Where did she fit all of this into her hand luggage, first of all? En dan tweedens, hoekom? Dit is vir my net een te veel. Ek dink sy het 'n excellent flight gehad. en sy het 'n excellent manier gehad om haar goedjies weg te steek en deur die douane en alles. Ek weet nie, my vraag is net, hoekom het sy dit nie maar voorberei voor die tyd nie? En net die bakkie ingevat. Ja, die bakkie nou maar ingevat op 'n manier, I don't know. En 'n ander vraag is waarom 'n video daarvan maak? Yeah, like why? Because obviously, if nobody complained on the flight, it wasn't a problem for the people on the flight. But it's always going to be a problem for people online. We know about how keen people are to air their opinions. So, yeah, there we go. Well done. I hope your salad was delicious. Is there anything that you won't eat in public, like that you won't take to the office and maybe like warm up in the microwave or stuff like that? Ek hou gewoonlik in elk geval nie daarvan om voor mense te eet nie. Ja, Thys? Definitief, eiers. Eiers. Ja, want het jy al geryk 'n eiertjie, as jy hom in die kantoor ook het. Ja. Dit eiers is nou. En slapchips, jy weet vir lunch is 'n groot nou. Hoekom so? Nee, daai reuk. Dit Jy hang die weet hele want dan kantoor kom jy vol. mos in die kantoor en dan ryk jy mos daai slapchips en daai asyn en sout. Dan is jy dadelik Dan is dit dadelik honger. En dan het al wat jy ingepak het is 'n harde eier. Harde eierslaaitjie. Nou maar luister, ek wil net gou by julle hoor. Is enige een van julle al deur die polisie afgetrek, verkeerspolisie of Ja, dit het al met my gebeur 'n paar keer. nog nie met jou nie, net Thys? Nee, glad nie. Glad nie, ja. Al baie citizen. Hy skip net die ry. Was ook gelukkig nog nooit saam met hom wat mense hom aftrek of so. Maar nou ja, hoor gou hier, so 'n 70-jarige beieboer van Katalonië was so ontstel toe die polisie vir hom afgetrek het dat hy besluit het
om 'n swerm bye op hulle los te laat. Die man is aanvanklik gestop omdat hy roekeloos bestuur het en nie 'n veiligheidsgordel gedra het nie. Dinge het erger toe vinnig hand uitgeruk toe hy vir die polisie geskree het. Ek moes julle eerder omgery het. Na alkoholtoets het hierdie bejaarde man na die agterkant van sy voertuig gestap, die deure oopgemaak en 'n swerm heuningbye vrygelaat wat die arme twee beamptes verskeie kere raak gesteek het. Hulle moes inderhaas vlug en het in 'n nabygeleë restaurant gaan skuil. Hoewel die byeboer kort daarna in hegtenis geneem is hy later dieselfde dag op borgtog vrygelaat. Die twee polisiemanne is na die hospitaal geneem vir behandeling. En volgens plaaslike berigte is die man glo later van aanranding vrygespreek. Hoewel dit nou nog nêrens bevestig is nie, maar ek moet vir julle sê, daai arme manne het 'n spannende, springende. Kan jy jou voorstel, ek weet as 'n mens daarom nou al 'n woordjie het, of mense, ek kon al gesien het, of ek het gehoor by vriende van my wat in verkeerspolisie is, mense raak maar 'n bietjie kwaai, maar dit het ek nou nog nie gehoor nie. Ja. Swermbye. En ek dink ook dit is bietjie onverantwoordelik van hom, want you never know if someone is even allergic to bees, even if they're not allergic to bees. Getting a bee sting is a Not a horrible nice- yeah, it's not experience. nice. You've done something wrong. You weren't wearing your seatbelt. You were maybe driving slightly too fast. The police have every right to pull you over, whether you're 70 en 'n knorrige ou man or not. Dit is die wet. Oh, hy het so geredeneer. I've got the right to be free. Hy het trek hulle die saak terug, maar hulle kon net die bye arresteer. Vir ander aan dink nie. Nee, Kyk, ek Dis bad, ek weet. Ons almal was al regtig so smoor kwaad dat jy gevoel het, kyk, ek kan jou nou met 'n hamer raak slaan of whatever die geval is, man. Vir die verkeersbeamptes. Ja, nee, ek was al baie kwaad geweest. Of deesdae is dit, hey, Chiva man, how about some lunch? Ja. Ek maak net 'n grappie. Ons het al ene gehad, staan Pieter. Ja. Ja, wat as die mics gehad het onthou jy? Ek onthou baie, Ja. baie. Ons was besig met 'n paar opnames, toe word ons regtig afgetrek. Ja. Ons het 62 en 'n 60 sone gery. Ja, is ongelooflik. Wel, ek is bly hulle is so attentive to detail van daai 62 en 'n 60. Hulle soek soms net Zero rede. tolerance. Toe hulle sê, "Where's your driver's license?" Ons so. Toe sê ek, "Hey, you must just remember we are mic'd." We have recorded you, ma'am. Ons is wetsgehoorsame burgers, nê, nee, Ras? Is absoluut goed. Elsa, ek en jy ten minste. Ten minste. Nou ons dink dit is tyd vir 'n nuwe verjaarsdagliedjie om Afrikaans se 100ste verjaarsdag te vier. Of wat dink jy? Wel, skryf jou voorstelle vir 'n nuwe verjaarsdagliedjie in. Besoek verseker.co.za /ons verjaar of besoek Verseker se sosiale media blaaie en vind uit hoe. Daar's lekker pryse om te wen. Met trots geborg aan jou deur die versekeringsnaam met die beste diens in versekering. Verseker. Verseker is 'n produk van ING, 'n gelisensieerde nie-lewensversekeraar en FTV. BSNV is aanlyn en is ook 'n Orange Index kategorie wenner 2024-25. Nou ja, julle, daar is nog 'n propvol program wat voorlê. So ek sien regtig uit na die res van die gesprekke wat gaan volg. Jy kan ingeskakel bly want net hierna hoor ons wat gebeur hierdie jaar by die In die Bos fees. Pieter, ek weet jy is baie uit die Toyota In die Bos Nasionale Kunstefees. Ons is nou weer terug.